Ons het die Backyard Wars te begin en van die studenten het ons uitgefigure was nog nie die Kaap, dus ons part van die kursus was om vir hulle so 'n bietjie meer blootstelling te gee aan die ander dele en plekke in die land en die provinsie self. So ons het vir hulle gevat tot daar, dit was dat basically hulle field trip gewees. Ons het iemand wat vir ons 'n foto gesê van hoe 'n maase plek bou wat in die Kaap woon. Ons die plek gaan inspek en toe gesink ons moet die frisse plek moet verander. Dus we gaan naar toe en is die plek inspecte, dan is maar wacht, die kan niet zo, wie sê, ons toe die team samenvat, dat was laatst week in zondag, en dan hulle samenvat die hele bouwproces, so hulle dan geleer hoe mens actually voor iemand een shack kan gaan bouwen, hoe is die dak opzet, hoe is die vloer lee, hoe die platen gesneden moet worden en allemaal die goed is. So, dus allemaal skills wat hulle gesê, dat hulle wil aanleer, dat hulle meer in dienst neembaar maak, of meer employable maak. So nou as hulle nou kom na 'n plek toe en die plek sê wat kan hulle doen? Ook hulle sê maar meneer, ek kan 'n spykers laat, ek kan saag, ek kan grain, ek kan almal die ander goedjies doen. So dit was die purpose van dit gewees. Ja. Ek wil vir jou vra, hoe voel jy wanneer wat was die reaksie van hulle gewees toe hulle nou klaar was met daai projek? Wow, dit was die laaste die Woensdag ons gefight in die reën en in die klei. O, oh, dit was net 3 amsekterebel dame. Nie perfect daar weather-wise nie. Maar ons het gegaan na so en jy kon sien toe hulle die vrou se plek eers sien wat 'n impak op hulle gehad het. Hulle gesê, "Jo, hoe bly iemand in so 'n plek? Hoe verander mense dit?" En dis het gaan afbreek en met die bou geleidelik met die van die plek kon jy dan daai hoop weer in hulle oë sien opvlam. Maar hulle is nou besig om actually vir iemand se lewe te ruim te improve en dit was vir hulle. Dit was vir hulle baie opwindend. Hulle praat nou nog by my by die huis daaroor. Maar dit was 'n verskriklike mooi ding om te sien hoe hulle deur hy plek gaan of deur die fase gaan om van die bouproses van die vrou. En dan die derde of die laaste dag toe ons die plek en die handover doen. Toe ek nou almal net so vinnig deur gesnip. Toe kan jy sien almal is in trane. Almal dit was baie diep geraak gewees deur die ding en almal sê hulle wil meer mense, meer plekke bou en so meer. Ja. Wat is jou ervaring gewees sover met die program? My ervaring was meestal was dit om geleer om in spanwerk was eintlik die vir my die ding wat in die tyd gestaan het en ons het eintlik baie mekaar geleer ook en plekke gesien wat ek myself en my die ander studente saam en my wat die man van ons van geweet het en ons het sê maar die hele stuk in Girls Out of the Black het ons geëxploreer en ons kon toe aan die einde van die dag saam trek en amper soos 'n familie het ons geword agterna. Dit het vir ons toe met die finale trip het dit vir ons eintlik die gees van ons het was baie hoog gewees. Ons het baie bumpy roads gekry, obstacles along the way, wat ons kon deurdruk en die beste daarvan. Ek wil vra, hoekom het jy besluit om aan te sluit by die university? Net om te sien dat right, almal het probleme. Maar aan die einde van die dag, as jy gaan na die informal settlements toe, jy sien hoe daai auntie of daai onkel en hulle gesin hoe hulle swaar kry. Ons kon sien dat eintlik ons probleme wat ons het in die kant is eintlik niks compete en daai ou vroukie of groot man of wat baie struggle en hy bly miskien in 'n bouvallige struktuur en ons wil maar net daai verbeter vir die mense wat in die informal settlements bly onder die swaar toestande. Ja.